hoofstuk 2. Ek het ook in die week, ek en Lily die voorreg gehad, om saam met 2 mense te bid, wat 'n nuwe oorgawe aan God gemaak het. Weet julle wat so voorreg is dit? Net so te sit en saam met iemand te bid. Is mense wat die pad van God al gestap het, maar wat afgedwaald het. En net weer terug te kom by 'n punt om 'n nuwe toewyding te maak. Net as die Here, hier is ek, van my opnuut. En ons moet bid dat God vir ons die genade en die krag gee, om 'n geestelike pad, saam met elkeen van hierdie mense, wat 'n oorgawe of 'n nuwe toewyding gemaak het, so met hulle pad te kan staan. Openbaring 2 sluit nou aan by die boek van Kolossense in 'n groot mate, baie raakvlakke. Ek skryf aan die voorganger van die gemeente in Eerste, soos hy wat die 7 sterre in sy regterhand vashou, en wat tussen die 7 kandelare rondstap. Ek ken jou handel en wandel. Ek het ook jou harde werk en volharding raak gesien, en dat jy 'n slegte mens nie kan verdra nie. Jy het ook navraag gedoen oor die wat sê dat hulle apostels is, maar dit nie is nie. Jy het ook uitgevind dat hulle eintlik leenaars is. Verder volhard jy en het jy ter wille van my baie verdra sonder om moeg te word. Dan kom vers 4 en hy sê maar, en maar kanseleer so half alles uit wat 'n mens voor die tyd gesê het, né? Hy sê maar, ek het hierdie klag teen jou, dat jy jou eerste liefde versaak het. Dan terug aan hoe ver jy uitgesak het, en kom tot inkeer en doen weer wat jy aan die heel begin gedoen het. Anders kom ek na jou toe en sal jou kandelaar van die staanplek verwyder, as jy nie tot inkeer kom nie. Maar daar is nog iets wat jy bly handhaaf het. Jy haat die kwalite. En net soos ek dit ook haat. Elkeen wat dit hoor het, moet luister na wat die Gees aan die gemeente sê. Elkeen wat ander oorwin, sal ek laat eet van die boom van die lewe, wat in die paradys van God staan. Hemelvader, dankie vir 'n boodskap wat U aan 'n gemeente geskryf het. Dankie vir die genade. En dankie dat ons vanmôre hierdie boodskap of brief ook kan lees en dit in ons hart kan kom vasmaak. My Vader, seën volgens sy woord en ek vra dit in Jesus naam. Amen. Wie van julle ken die tydskrif Prepare the Way? Dankie Lydia. Pieter Pollock is een van die skrywers in hierdie tydskrif en ek wil vir julle sê, ek het nie gedink hy is meer beskikbaar nie, maar hy is baie beskikbaar. En dit is een van die min tydskrifte wat jy kan vat en jy kan elke artikel deurlees in daardie tydskrif. Ek het 'n aanhaling uit een van die artikels van A.W. Tozer wat ek vir ons wil voorhou hier vanmôre en dat ons daarna kyk. Die stuk wat ek gelees het in gedagte, as ons na hierdie gedeelte kyk. En sê, I believe in being honest about it. Let's admit that we have to pull down the gospel to the standard of the ones who is really thirsting after God, and to the one who is the most carnal in many churches. Christianity has been watered down until the solution is so weak that if it were poison, it would not hurt anybody. And if it were medicine, it would not cure anybody.
Most present day Christians live sub-Christian lives. I repeat, most modern Christians live sub-Christian lives. Most Christians are not joyful people because they are not holy people. And they are not holy people because they are not filled with the Holy Spirit. And they are not filled with the Holy Spirit because they are not separated people. The Spirit cannot fill whom He cannot separate and whom He cannot fill. He cannot make holy, and whom He cannot make holy, He cannot make happy. There you have it. The modern Christian, even though he has accepted Christ and has been born again, is not a joyful person because he's not a holy person. Not so far. Hier's 'n mondvol wat vir ons in 2 paragrawe opgesom word. As hy praat van separate, afgesonder, dis wat heiligmaking beteken. Ek is afgesonder vir God. Daar's nie iets snaaks in dit nie. Dit meen, en dan sê hy, hieronder is belangrik. Even though he has accepted Christ and has been born again, is not a joyful person because he's not a holy person. Die lewens wat ek en jy lei, heiligheid in 'n paar kernwoorde opgesom, is 'n lewe wat aan God eer moet gee. 'n Lewe wat God na kan kyk en met opgewondenheid na jou kan kyk. In die begin van hierdie gedeelte sê hy, sub-Christian lives. Ons wil weet dat ons hemel toe gaan as ons sterf. Maar ons wil nie die wêreld prys gee waar binne ons is nie. En mense, ek en jy kan nie met ons een voet in elkeen van hierdie 2 wêrelde staan nie. Dit is onmoontlik. Nou kom ons terug na vanoggend se woord toe. Efese. Gerard kan vir ons die skets opsit. Waar is Efese? Efese is in moderne Turkye. 'n ander ding gehad het, die sit in Turkye, né? Klein-Asië, die weste van Klein-Asië. En dan wat interessant is, Johannes wat hierdie brief op Patmos geskryf het, is so, ek is nie seker wat 50 myl of 50 kilometer is nie, maar dit is nie 'n verskriklike ver afstand dat Patmos van Efese af was, waar God aan Johannes die Openbaring gegee het om hierdie briewe aan die gemeentes te skryf nie. Dan is volgens se tema van die boodskap dat ek en jy moet getrou bly in ons eerste liefde. Behalwe die egskeidingssyfer wat ek vir julle gesê het, wat so verskriklik fluktueer. Die mees algemene ding deesdae is vir mense om maar net sommer saam te bly. Efese was 'n baie invloedryke handelsstad in die tyd toe Johannes hierdie brief geskryf het. Daar was 'n tempel geleë in Efese, 'n groot tempel, en hy is 'n paar keer herbou. Tempel is Artemis. A thriving city where men and women enjoyed equal opportunities. It was also the birthplace of the renowned philosopher Hercules. Ek ken hom glad nie, so dit is nie, gaan nie maak, laat nie vir my lig gaan nie. Artemis was a goddess of the hunt, the chastity, the childbirth, wild animals and wilderness. Nou as jy gaan kyk na wat die chastity eintlik beteken, dan gaan dit eintlik oor seksuele reinheid. Want dan is dit alles behalwe dit wat in daai stad plaasgevind het. Wat was die, as ons aan Bronkhorstspruit dink, wat is die algemene besighede
wat ou sal sê, kan Bronkhorstspruit aangeëien word, die industrie, wat kan ons sê, wat gaan Bronkhorstspruit laat uitstaan as 'n industrie? Of as ons sê Suid-Afrika, want Bronkhorstspruit is bietjie klein, nou, ons moet nou van winkel tot winkel gaan. Nou, ons kan sê, industrie in ons land was mynbou gewees, landbou, paar goed waaraan wat die ekonomie stimuleer. Wat het die ekonomie in Efese gestimuleer? Is die vervaardiging van afgodsbeelde. So mense het afgodsbeelde gemaak en dit verkoop, en die mense wat dit koop, sit dit in hulle huise. En mense het baie geld gemaak. En nou kan ons sien waar hierdie stad geestelik gestaan het, né? Paulus het vir 4 jaar in Efese gewerk. En nou kan ons weet dat as Paulus vir 4 jaar daar gewees het, wil ek amper vir hulle sê, hy daagliks die evangelie met mense gedeel. Paulus het nie sommer doelloos deur 'n straat gestap nie. Hy het nie net tyd doelloos laat verbygaan nie. John Maxwell sê, the worst thing that you can do is using the phrase, I'm busy killing time. You are busy wasting time. Dis wat hy eintlik sê. Jy is besig om tyd te mors. Terwyl jy wag vir iets doen iets. Ek het al vir julle 'n tyd gelede gesê, Chris Serfontein, wat kommissaris van Polisie was in KwaZulu-Natal, generaal Chris Serfontein. Hy het gesê vir die polismanne een oggend, hy sê, terwyl hulle wag vir middagete, en terwyl hulle wag om van diens af te gaan, en terwyl hulle wag vir die naweek om aan te breek, en terwyl hulle wag vir jou vakansie om aan te breek, en vir sommige het ek sê, terwyl hulle wag om op pensioen te gaan, doen dit waarvoor jy betaal word. So, moenie net doelloos rondsit en wag nie. Koop die tyd uit. Die Bybel sê vir ons, koop die tyd uit. Maak werk van die tyd. En dis wat ek in Paulus se lewe raak sien. En dis iets wat vir my kom uitstaan, is dat Paulus het nie sommer iemand by hom verby laat loop sonder om vir hom aan te spreek nie. Paulus het ook in Efese, en hier sien ons, Johannes het die brief geskryf, hy het hulle ook gewaarsku teen vals leerlinge, vals leraars, binne die gemeente. Nie buite die gemeente nie, binne die gemeente. Dit sê vir ons moet ook waaksaam wees oor dit wat ons mee omgaan. Party goed lyk waarskynlik baie interessant, maar dan as jy by die nadere ondersoek gaan kyk, jy sien, maar die goed is so van die pad af. En dan is dit wat ek al vir julle gesê het, dis 'n halwe waarheid, en 'n halwe waarheid is 'n leuen. En halwe waarhede het die vermoë om dit voor te doen, as iets wat nogal nie sleg lyk nie. Daar is een ding wat ons vanmôre moet besef, dat God bly in die beheer, of Christus bly in die beheer van sy kerk. En hy kom sê dit op 'n baie mooi manier, kom skryf hy dit vir Johannes om vir die gemeentes deur te gee. Sê as ek tussen die 7 sterre vashou, tussen die kandelaar deurstap. Is my so, die metafoor wat hy gebruik, is so kosbaar. Hy sê, maar dan kan dit wees dat ek jou lamp gaan verwyder as jy nie tot inkeer kom nie. Mense kan vleeslike goed in gemeentes doen. Maar God gaan ergens daar 'n holtroep daarteenaan. En God gaan verantwoordelikheid roep vir dit wat gebeur het binne 'n gemeente. Hoor wat ek vanmôre vir u sê. Maak nie saak wat dit is nie. Hy bly en is steeds die hoof van die kerk. Wat sê ons as gemeente? Daar staan in Psalm 36 vers 10. Die lig wat die verste skyn, skyn die helderste tuis. So ons
het nodig om 'n lig te laat skyn in Bronkhorstspruit. Hierdie gemeente, ek en u, het nodig om ons lig te laat skyn in hierdie gemeenskap. Ons het nodig om 'n verskillende impak te maak. God roep ons nie om godsdienstig te wees nie. God roep ons om evangelies te wees, om die evangelie aan mense uit te dra, om te sien dat verlore mense by God uitkom, dat hulle tot bekering kom, dat hulle tot inkeer kom. Ons moet ons lig laat skyn. Eerste was 'n sterk gemeente gewees. Redelike groot gemeente. En God het ook vir hulle kom waarsku. Ek sal die land uitdoof. Die 7 sterre, met wie praat hy? Met die hoof van die gemeente. Ons kan nou sê, die ouderling het 'n baie prominente rol gespeel, en 'n leraar is eintlik 'n lerende ouderling. En so tussen my en die ouderlinge, is daar, die verskil wat daar is een is 'n lerende ouderling, en die ander is 'n ouderling. God kom sê vir hierdie gemeente, wees waaksaam. As julle nie julle lig laat skyn nie, sal ek hierdie land kom uitdoof. As ons na Eerste kyk, en as ons dink aan die gemeente, wat is die eienskappe van hierdie gemeente? As ons na hierdie stad dink, dan kan julle miskien vir my lag. Maar wie van julle het van Francine Rivers se boeke gelees, van die man in Romeine? Nee, joh, en dit is vir my, sy som dit vir my so goed op. Nee, dis dan een van die minskrywers wat ek wragtig 'n boek om 4 dae deurlees, en vir my vat dit 'n wonderwerk om dit reg te kry, glo vir my, nee. Maar sy het so goeie navorsing gaan doen, en spesifiek oor Eerste. Daar is 3 boeke, wat in 2 of 3, ek dink is 'n stel van 3, wat loop rondom dit, en skitterend, die navorsing wat sy gedoen het. En dan as ons gaan kyk, en ons kyk, hoekom waarsku God 'n gemeente? Wat is in die eienskappe van dit? Wat is een van die eienskappe wat in Eerste teenwoordig was losbandigheid. Nou kan ons losbandigheid in verskeie vorms definieer, né? Nou vir my gaan losbandigheid met seksuele losbandigheid. Mense lei onverskillige seksuele lewens. Maar nou het ons sê, dit gelukkig was dit in Eerste gewees. Dit gebeur nie meer vandag. Is so, want die statistieke sê 80% van Suid-Afrikaners is Christene. So, dis 20% wat die egskeidingssyfer opgaan, né? Nie die 80% nie. Dis hulle wat die syfers deur mekaar krap, né? Ons leef vandag in 'n tyd waar daar, ons kan dit amper sê, 'n verfynde losbandigheid is waarmee ons saamleef. Ons sit so 'n bietjie 'n suikerlaagie om hom, en ons sê, maar dis my keuse om dit te doen. Seksuele oriëntering is my keuse. En dan kan niemand nou niks sê nie, want dis mos my keuse, ek kan mos doen wat ek wil. En dit is reg so, maar wat sê God se woord? Nou wat in God se woord staan vas. En ons kan verfynde losbandigheid, hoe definieer soos ons wil, as dit teen God se woord is, sal dit teen God se woord bly, tot die Here Jesus weer terugkom na hierdie aarde toe. Valse leraars is aan die orde van die dag. Ook in vandag se tyd. Wees waaksaam. Daar gaan baie goed rond op Facebook. En ek moet seker van die mense van my familie, van my Facebook afhaal, van die goed waarmee hulle opgaan,
is nie vir my aanvaarbaar nie. En dan praat ek nie van losbandige goed nie, ek praat van valsleringe. Ons het nodig om 'n halwe waarheid te kan identifiseer, mense. Anders dan gaan ons val vir dit. Wat is daar nog in hierdie gemeente? Die ene wat hy sê, ek sien julle werk, julle het hard gewerk. Julle het die regte goed gedoen. Joko, dis nou 'n blessing om dit te hoor, né? Julle het nie sonde verdra nie, sê hy in hierdie skrifgedeelte. Maar dan sê hy een ding, maar een ding kom julle kort. Julle eerste liefde vervloek. Mense, ons kan al hierdie goed vir God doen, maar tensy daar nie 'n liefde in ons hart vir God is, om naby hom te leef, om naby hom te wandel, om heilig te lewe nie, mis ons iets. Wat gebeur met iemand as hy verlief raak? Help gou vir my, ek was lanklaas verlief. Nou kyk my vrou vir my nou hier van voor. Daai oorflikker, dit helder so op, né? Is dit so? Nee, julle kan nie so stil sit. Jy kan sien, hier is iets anders in hierdie mense lewe, né? Die oë praat daarvan. Hy sê die oog is die venster van die hart. Nee, nou kom ons terug. Wanneer ons goed uit routine uit begin doen binne 'n gemeente, dan is ons besig om ons eerste liefde vir God te verloor. Dit is die slotsom waar Johannes kom en waar hy vir hierdie gemeente kom waarsku, dat die eerste liefde vir God moet in ons harte bly. Van die ander goed kan afval en kan wegraak, maar ons eerste liefde vir God moet vasstaan. Wat gebeur met daardie eerste liefde? Wat help vir 'n mens met daardie eerste liefde? God het my vergewe. En ek gaan nou weer by dit uitkom. Maar as daardie aanvanklike geesdrif nie meer daar is nie, is daar as kerk van waar dit vir my 'n opgewondenheid was na ek tot bekering gekom het. Nou kan mense sê, ja, maar nou praat jy van 'n dag en datum en ek het nie 'n dag en datum nie. Dien jy die Here, dien jy met opgewondenheid, dis die maatstaf. Nee. Dag en datum is by party mense teenwoordig en by sommige nie, maar aan sy lewe en aan die vrugte wat jy uitdra, sal jy sien dat hy God se kind is. Jy sal dit in sy oë sien. Wat sê die man? Daar's te min kinders van God wat opgewonde is omdat hulle God se kinders is omdat hulle nie heilige lewens lei nie. Ek en jy met daardie selfde vuur en ywer wat in ons harte was, myne het 'n baie stadige begin gehad. Want die aand, en dis nou 14 Mei hierdie jaar, 30 jaar terug. Daardie aand toe ek uitgestap het, toe Chris Herfontein saam met my gebid het, en hy het in die kerk ingestap, en hy het vir almal gesê, Sakkie het sy lewe vir God gegee, en hy wil sy mond toedruk. Want, ons boere, ons het ons politieke partye, en ons het ons kerk, so los ons uit. Jy deel dit nie met ander mense nie. En hy wil vir julle sê, dit het radikaal verander. En hy wil Chris se mond toedruk, want weet julle wat, ek is 'n leier ouderling, 'n geleide jaker in 'n gemeente, en nou vertel hy vir hierdie mense, ek het nou tot bekering gekom, wat van die gaan die kerk sê, as hulle nou hoor, Sakkie is 'n leier jaker, maar nou is tot bekering gekom. Genade, hy is van die pad af. Hy het dit heeltemal verloor. Ek het niks met Lily daar aand gepraat nie, en ek het die volgende dag niks met haar gepraat nie, en eers daardie aand, die maandag aand, het ek weer met Lily begin praat, oor wat ek daardie dag beleef het, wat dit in my hart gebeur het, en gaandeweg het ek begin bewus word van wat God vir my kom doen het. Ek wil nou 'n klomp goed gelyk sê, en ek sal so stelselmatig my getuienis so in hoofstukke deel in hierdie preek. Ek het nie meer baie tyd oor nie.
Mongolië. Wie weet waar is Mongolië? Daar sê. Kom die ander. Wie weet waar is Rusland? Dan is julle net so onder, daar agter op die kaart, ek sien julle groot stuk is Rusland. En net so onder hom is Mongolië en Mongolië se ooste kant is China. Mongolië is die land wat ek moes die vraag anders daarom gestel het, maar dis die land waar gemeente is, die minste mense per sendeling vat om 'n sendeling in die sendingveld te hou. Dit vat oor 100 mense in die westerse wêreld om 'n sending in die sendingveld voltyds te hou, waar in Mongolië vat dit soos 10 of 12 mense. Hoekom? Hoekom verskil die syfers so radikaal van mekaar? Dis eenvoudig, dis eerste generasie Christene. Dis mense wat nou by God uitgekom het. Is mense wat daai eerste liefde in die harte het om die pad van God te stap. Dis die mense wat, omdat hulle daai eerste liefde het, sal hulle letterlik deur die rooi see stap. Niks sal hulle stuit om vir God te werk. Maar wanneer dit by tweede en by derde generasie Christene kom, dan begin ons dit as 'n tradisie aanvaar, en dan begin kerk wees 'n tradisie word. Mense sê, ons wat vandag hier sit met waaksaam wees daarteenoor. Kerk is nie 'n tradisie nie, is nie 'n godsdienst nie. Ek en jy moet hier sit omdat ons eerste liefde vir God het wat in ons harte brand, omdat ons net weer opnuut ontdek het, wat het hy vir ons aan die kruis gedoen? Wat is die vergifnis wat daar vir ons is? En dat ons met daardie opgewondenheid die strate van Bronkhorstspruit kan instap en 'n verskil gaan maak. Ek praat nie eens van elders anderster nie. Hierdie gemeente het nodig om impak in hierdie gemeenskap te maak. As ons kyk na Efese, dan is die oorspronklike kerk wat begin is, heel moontlik tot nie. En dit was derde, vierde geslag Christene wat besig was om die goed te hanteer. Dr. De Vos, stigter van die CG Kerk, het vir die kerk gewaarsku. Pas op. Wanneer ons by die derde generasie Christene kom, gaan ons weer lyk soos die kerk waaruit ons uitgekom het. Dan gaan dit ook net weer 'n tradisie wees. Ek en jy moet waaksaam wees daaroor, mense. En dat God vanmôre in ons harte kom inspreek en vir ons sê, Here, help vir ons. Eerste help vir ons dat ons motiewe suiwer is. Die werk wat ons doen, die werk wat ek en jy doen, is nie omdat die kerk dit van my verwag nie, is omdat ek is lief vir God, en daarom gaan doen ek goed. Mense, julle doen nie goed vir my nie. En ek doen nie goed vir julle nie. Maar ons saam is 'n span, wat goed doen, omdat ons dit vir God doen. Omdat God vir ons 'n taak en 'n opdrag gee, om uit te stap en 'n verskil te maak. En ek bid dat God vanmôre vir ons kom aanraak, om vir ons kom optel, dat daar nuwe energie in ons harte inkom vanmôre. Die ding wat daarop volg, en ek het gesê, ek sal terugkom. Hoekom? Vergifnis speel 'n groot rol in 'n mens se lewe. Baie groter as wat jy vanmôre dink. En ek preek so 'n bietjie vir myself ook hier. Vergifnis, jy kan die omvang vergifnis begin besef, as jy die omvang van sonde besef. Waarheen was ek op pad, toe God my uitgered het, toe hy my uitgehaal het. Het was verlore. Die term hel is verbode in die kerk van vandag. Nou, ek het iemand gehad wat hier in die kerk gesit het, kerk bygewoon het, en hy het vir my 'n WhatsApp gestuur. Hy sê, as God 'n God van liefde is, kan daar nie 'n hel wees nie. Wow. Ernstig gaan iemand 'n verrassing kry. Maar
Want ek en jy kan nie net sondige lewens lei en dink ons gaan met daardie lewe in die hemel kom nie. Maar wanneer 'n mens so droog gemaak het in jou lewe, en jy kom by God uit, en jy kyk na dit en jy sê, Here, het ek dit gedoen? Mense, ek was daar. As jy daar is, is jy vinniger daar. Loris leer jou baie goed. As jy my nie glo nie, sal jy gaan wys. Ek sal jou net vat na 'n auto wat 'n lorry het, en ek sal nie 'n woord sê nie. En as ons daar wegstap, kan jy vir my sê, wat het jy waargeneem? Want dit het vir my in tale laat spreek. Dit het van my 'n ander mens gemaak. My lewe het die God aan eer aan God gebring, alhoewel ek 'n weerde jager was. Alhoewel ek geweet het, wat is die regte God? Daar kan nie vergifnis wees sonder bekering nie. Kom ons wees vanmôre met mekaar eerlik. Want waarvoor moet ek dan vergewe word? Van wat moet ek vergewe word, as ek nie eers besef, wat is die omvang van bekering nie? Wat is die impak van bekering? Wat moet in my lewe gebeur met bekering nie? En aan hierdie kant, as ek nie bekering besef nie, gaan dit nie God se vergifnis nodig hê nie. Weet julle, en ek het altyd gedink, ek is nie so slegte mens nie. Ek drink nie, ek rook nie, so magtig, ek vloek miskien so 'n bietjie. Nou, wat is die grootste een? Help van my. So julle stem saam met my, né? Sonde is sonde. Geen vergifnis sonder bekering nie. Ek het hier geskryf, wegdraai van sonde impliseer, dit het iets tot gevolg, dit het 'n vernuwing van my denke moet plaasvind. So hier in my hart moet daar iets wees wat my na God toe vat, en dan moet hier 'n verstandelike verandering kom, wat sê ek het nodig om die lewenswyse wat ek gehad het te verander, sodat die lewenswyse wat ek het eer aan God bring. Nou kom ons terug by heiligmaking, nou kom ons terug by om afgesonder te lewe vir God. Mense, dit lyk vir my dat die impak is nie meer vandag so. Almal weet wat is bekering, almal weet wat is gebore, wat is wedergeboorte, en almal het dit. Maar wragtig, as ek na mense se lewens kyk, dan sien ek dit nie. Die wêreld het 'n behoefte aan mense wat vir God opstaan. Mense wat 'n Christelike standpunt inneem, en dit vat guts. Dit vat om in jouself te sterf. Dit vat dat dit nie oor my en jou gaan nie, maar oor God se koninkryk gaan. So ons 'n standpunt van Christus inneem, Christus se waarheid in ons hart bære en dit uitleef. Weet julle wat maak vir my hart seer? Wat is in die orde van die dag in die nuus, elke dag vir die laaste 2 of 3 weke? Dan gou vir my. Wat 'n deel van dit, né? Want hier is nou baie korrupsie waarvan ons praat. Dis een wat ek wil uitsonder vanmôre. Hulle het gesê, ou mense het SASSA kaarte, die staatsamptenare het wat se kaarte? Boodskap kaarte. Wat het gebeur? Dat daar is manne buite gehou, wat in die naam van Christus is uitgedra deur die mense, wat in die hoof gestaan het van hierdie korrupsie. Mense, dit kan ons nie so wees nie. Dit kan ons nie so werk nie. Dit is 'n bespotting
gelees en sê, Here, dit kan nie wees nie. Hoe kan jy mense links en regs opkoop en dan opstaan en 'n spreker op 'n manne ontbyt wees en vertel hoe goed is God vir jou? Dit pas mos nie. Waarmee is ek en jy besig? Eerstens met die kerk, met die regte dinge besig wees. En hoor my vry vanmôre, dis nie om die volgende bazaar te reël nie. Hierdie gemeente het die regte goed gedoen en tog het hulle kort gekom, né? Hulle het God geprys, hulle het hard gewerk. Hy sê, dit begin vanmôre hier en sê, hoe lyk my liefde vir God? Dis waar dit vanmôre begin, in hierdie gemeente. Het jy daar die eerste liefde vir God? Of moet jy terugkom by dit? Ons kan baie werk doen vir God, en dit kan ons aandag aftrek van God af. Maar dan begin ons fokus op wat ons gedoen het en nie op God nie. Daar is 4 dinge wat ek wil uithaal. 4 dinge wat ons in gedagte moet hou. Eerste een is, onthou, dink terug. Dink terug aan die dag toe jy by God uitgekom het. Onthou dit. Tweede ding is berou. Berou loop saam met 'n besluit om te verander. As ek so gebly het soos wat ek was, sal ek nie vanmôre hier kon staan en vir julle preek nie. Daar moet verandering plaasvind. Nou wil ek vir jou sê, wie van julle is bereid om hierdie week 'n lys te gaan maak van goed wat jou weghou van God af? Ek wil dit nie sien nie. Wie is bereid om so 'n lys te gaan maak? En dan, wat beskou jy as belangrik? Die derde ding is die herbou. As ek goed geïdentifiseer het wat my weghou van God af, dan moet daar 'n herbouproses plaasvind. Hierdie goed, vra eerlikheid, eerstens met jouself, né? Nie met iemand anders nie. Net jy en jouself. En dan begin die herstelproses. Mense, kom ek sê vir julle vanmôre, moenie dink jy gaan alles in 'n week verander nie. Jy leef in 'n gekke paradys as jy dink jy gaan dit regkry. Dit het my 3 maande gevat om op te vloek. 3 maande. Maar ek het uitgekom. Een ding op 'n slag. Wat is jy bereid om vir God te vra om vir jou hierdie komende week mee te help? Wat is daar in 'n lewe wat hy vir jou in hierdie komende week kan help om dit reg te stel? En dan is daar 'n opbouproses wat plaasvind. Ons wil dit nie weet nie, maar ek en jy gaan voor God staan en ons gaan vir ons lewe verantwoordelik wees. Sakkie en jy dan gepraat van vergifnis net nou. As
is nie eenvoudig, is nie ingewikkeld nie. Wanneer ek goed na God toe vat en vra vergewe vir my, is dit uitgewis. Dit is skoon, dit is weg, dit is verby. Kan ons net weer, as ek teruggaan, net weer besef die omvang van wat vind plaas in mense lewe met bekering. Ek besef wat het ek verkeerd gedoen, en dan vra ek, Here, help vir my. Help vir my, bou vir my op, en geef my krag. En as ek vanmôre afsluit, dan is my gebed en my begeerte vanmôre, Eden Gemeente, kom ons laat toe dat God sy eerste liefde opnuut kom uitstort in ons harte. Kom ons laat toe dat daar opnuut 'n opgewondenheid in ons harte sal wees om die pad van God te stap. Want wanneer 'n mens die pad van God stap, dan is Sondagoggend nie vir jou 'n issue oor waar gaan jy heen nie. Jy gaan na die huis van die Here toe. En ek bid nie om die kerkbanke vol te kry, maar ek bid dat ons 'n gemeente sal wees, wat as mense in ons oë kyk, dat hulle ons harte sal kan raak sien, en dat we sal sien ons het 'n hart agter God aan. Dis wat in my hart is. Dis wat ek begeer. En dan dien ons God uit liefde uit. En ons dien God met oorgawe, nie omdat Sakkie so gesê het nie, maar omdat, ek het al baie keer vir julle gesê, wat is die verskil met die wet voor en na bekering? Voor die bekering moet ek hom onderhou, na bekering wil ek hom onderhou. Dan is dit vir my 'n riglyn waar volgens ek lewe. Aan hierdie kant, voor ek tot bekering kom, is dit 'n stel reëls van moeds en moenies. En nou weet ons net, ons is mos nie opstandige mense. Ons onderwerp ons aan al die reëls en regulasies wat daar in hierdie land is. Nee. Ons ry nie oor stopstrate nie. Ons gaan nie op wit strepe verby nie. Ons hou by die spoedgrens. Maar wanneer ek tot bekering gekom het, sê ek, Here, help vir my. Dan is die eerste 4 wette gaan oor God, my verhouding met God. En van die 5de tot die 10de gebod gaan met my verhouding met my medemens. Ek bid dat God vanmôre vir ons kom vashou. En dat hy vir ons 'n begeerte kom gee. En terug te kom by ons eerste liefde. En weet jy, ek wil vanmôre vir jou kom uitdaag. As jy vanmôre hier sit en sê, Sakkie, bekering, wat is dit? Ek het dit nie. Ek het nie geloofsekerheid nie. Ek is nie seker as ek vandag sterf, waar gaan ek heen nie? Dan wil ek vir jou vra in die hemelsnaam, wil jy nie na die diens na my toe kom, dat ek saam met jou kan bid nie? Mense, maak die beste van jou lewe terwyl jy kan. Terwyl jy in staat is. En ek is ernstig vanmôre. As jy nie geloofsekerheid het nie, pleit ek by jou vanmôre. Kom praat met my. God is lief vir jou. En hy gee om vir jou. Hemelvader, baie dankie vir die oggend. Dankie vir die genade. Dankie vir die liefde. Here, dankie vir die bemoeienis in ons lewe. Here, dat u vir Johannes opgewek het om in hierdie gemeentes briewe te gaan skryf, en die eerste een is om Efese terug te bring by hulle eerste liefde, om lief vir u te wees. Here, ek bid dat u ons gemeente sal terugbring, dat die eerste liefde in ons hart sal klop met opgewondenheid en met die enthousiasme. Dankie vir dit vanmôre. My Vader, hou elkeen styf vas vanmôre, Here. U ken elkeen by die naam. En dat
loof U daarvoor.